Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk 'n bietjie na briewe van die top 3. Ek dink jy het nou so iets daarvan gehoor. Ek dink in politiek is ons baie lief vir die opinies en die woorde van die top 3 in leierskap. Dit bepaal ons toekoms, dit bepaal ons rigting. Ek dink in besigheid luister ons na die top 3 in die sakewêreld. Maar wat van die top 3 die naaste aan Jesus? Kom ons kyk bietjie na hulle woorde. Ons kyk na Petrus byvoorbeeld. 2 Petrus 1 vers 4 sê: "Deerdat ons hom regtig ken, het sy goddelike krag ons alles laat kry wat ons nodig het om naby aan hom te lewe. Hy het ons geroep om sy heerlikheid en goedheid te ontvang." Petrus sê deerdat ons hom regtig ken. Nou natuurlik, Petrus het hom regtig geken hè. Saam toe geleef, gebly, foute gemaak, by Jesus raas gekry, by Jesus liefde gekry, by Jesus bemoediging gekry. Hoe het Petrus Jesus regtig geken? Hy het 'n verhouding met hom gehad. En hy sê deerdat ons hom regtig ken, kry ons deel aan al die krag wat ons nodig het, ons kry deel aan beloftes, ons kry deel aan sy heerlikheid, ons kry deel van sy goedheid. Hoe? Deurdat jy hom regtig ken. Wat Petrus sê is, wanneer jy in verhouding met Jesus staan, dis die verhouding, wanneer jy hom ken, wedersydse kennis van mekaar, is in hierdie verhouding wat jy deel kry van al die res. Baie keer dink ons Jesus is 'n towerstafie, nee, is 'n resep, is 'n oplossing vir probleme. Jesus is nie hierdie wonderwerkende guru nie. Jesus is iemand wat sê, deurdat jy my ken, kry jy deel van alles. Dis soos, deurdat jy jou pa ken, deurdat jy jou ma ken, deurdat jy jou vriende ken, deurdat jy verhouding het, kry jy deel aan hulle lewe, hulle story, hulle krag, hulle beloftes, hulle rykdom, hulle skatte, deurdat jy hom ken. So is die vraag, hoe ken ek en jy vandag Jesus? Petrus het vir 3 jaar saam met hom geleef, ek en jy, ons het die Bybel, ons het kerk, ons het die Heilige Gees, ons het mekaar. So dis maniere hoe ons hom kan ken. Hoe goed ken jy vir Jesus? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in hierdie kennis, in hierdie verhouding, lê soveel skatte opgeskryf. In hierdie verhouding is die lewe. In hierdie verhouding is krag. In hierdie verhouding is goedheid. In hierdie verhouding is heerlikheid. Here, ek kom en ek bid dat ons hier regtig sal ken. Dat ons 'n gebed in die woord en stilte en kerk, alles wat ons doen, verhouding bou met U. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir al die beloftes wat in Jesus opgesluit is. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.